In die geestelike lewe, hoor mooi, in jou geestelike lewe bly jy deur jou hierdie dink tank van jou, ons noem dit ons brein, bly jy inligting uitstuur. Hierdie inligting kom uit jou hart. Met ander woorde, dis iets wat jy wil hê, wat jy in die hande moet kry en wat jy dan mee moet werk. Dit kan positief wees en dit kan negatief wees. In die geestelike lewe, wat jy saai en waarna jy jou hart rig, is presies wat jy begin oes. So tussenloop dan, alles wat jy dan nou op sosiale netwerke en goed doen, oes jy eintlik. Dis al wat gebeur. Dis nie die tegnologie se skuld nie, dis nie Facebook, Instagram, TikTok, YouTube se skuld nie. Jy oes wat jy dink op daai stelsel. Dit is baie eenvoudig, maar in die realiteit van die lewe ook gebeur dit met ons. Dit wat jy dink. Hoor mooi, ja, maar wat jy saai, sal jy maai. Ja, en ek praat nie nou van 'n ou, ek hoor hulle praat deesdae van karma sal jou in die hande kry. Hulle gebruik al hierdie terme en goede. Dit is saai maai beginsel. Mense, ja, ons kyk so dat ons nie 'n ander tekort doen, laat ons nie kan saai wat ons, hoe sê hulle, die wiel draai en al daai tipe goed. Maar daar is 'n baie baie fynere wêreld in hierdie stelsel.